Dit is altyd so wonderlik. Naas my gebedstyd as die Here vir my woord gee en die Heilige Gees sê vir my, die mense moet dit hoor. Dan raak ek sommer skoon opgewonde. Nie omdat ek spesiaal is nie. Ek is 'n sondaar, net soos elke ander mens 'n sondaar is. Maar ek weet waar my krag vandaan kom. Hartlik goeiemôre en baie welkom. Ek wil graag vanoggend, ekskuus tog, iets met u deel in die opskrif van my boodskap is, ons skuif so gou die blaam. Weet jy, ons is geneig om altyd die duiwel die blaam te gee. Maar voor jy dit doen, vra jouself af, is ek ten volle in God se gehoorsaamheid? Of is ek net gehoorsaam in die dele waarvan ek hou of ek dink ek kan dit doen? Ons blameer die vyand vir alles, soos met geestelike aanvalle of geslote deure, of dalk 'n swaar seisoen of las wat u en ek dra, of deurgaan natuurlik. Maar soms is dit die demone en die Satan se booswigte nie, wat ons tuister nie. Dit is ons, ek en jy, wat die wil van God ignoreer. En dan val ons rond in hierdie duister wêreld, omdat ons nie genoegsame olie in ons lampies het nie. Jy sien, die Heilige Gees verlaat ons nie, maar ons verlaat hom. Ons raak so besig met ons eie gedagtes, met ons eie dinge. Ek sal hierdie ding hanteer. Ek is oortrek met kwaad en vrees, want dinge het in my lewe gebeur wat ek nog nie waarlik voor die aangesig van die Here gebring het nie. En ek en jy hou net aan op hierdie trant. Ons kom nooit op die plek waar ons onsself kan vergewe nie, en ander kan vergewe, sodat God ons kan vergewe nie. Daar is dalk 'n oortuiging wat ons stil maak, en die gehoorsaamheid wat ons so aanhou uitstel. Maar as ons wysheid van God gebid het, soos die Jakobus digter skryf en neergepen het, sou ons bid vir 'n deurbraak. Maar ons wil teregwysing weerstaan. Ons wil nie hê sekere dinge moet uit ons lewe uit verwyder word nie, want ons geniet dit om dit te doen, of dat te doen, of hiernatoe te gaan, of daarnatoe te gaan. Ons geniet dit om dalk die verkeerde sondes en die boosagtige dinge te doen. Nes ons kwaad raak, klim ons op 'n perdjie en ons doen al die verkeerde dinge. Weet jy, ons vra vir seëninge, maar vir my oorgawe. Ons wil guns hê, maar ons wil nie ten volle gehoorsaamheid gee nie. Weet jy, as ons kyk na van die ouens in die Ou Testament, Jona, is hy aangeval, hy is nie aangeval nie. Hy het weggehardloop, omdat hy ongehoorsaam was in sy denke, in sy eie verkeerde denke nagevolg het. Saul is nie oorweldig of gedwing nie. Hy was net ongehoorsaam aan die wil van God. Oor ongehoorsaamheid mag dalk vir jou vandag klein lyk. Jy dink, ag, dis nie so erg nie. Maar dit blok groot seëninge. Dit verhard die hart. Dit skep afstand tussen jou en God. Maar hier is die goeie nuus. God se genade is groter as jou fout of jou ongehoorsaamheid. Erken net vandag jou verkeerde weë. Val op jou knieë en sê vir Jesus, jy het hom nodig. Kom red my, Here. En jy moet hom soek. Die oomblik wat jy gehoorsaamheid kies, begin jou herstelling. Die deur wat jy gedink het toe was, skielik
gaan hy deur weer oop. Die afstand wat jy geskep het tussen jou en God, skielik voel jy so nader aan God. Dit is nie te laat om jou gehoorsaamheid in God te plaas nie. Dit is nie te laat om terug te keer na God toe nie. Soms is dit nie demone nie, maar soms is dit jouself. Maar gehoorsaamheid bring jou altyd terug na God se genade. Weet jy wat? In Matteus 25, die 5 verstandige en die 5 dwaase maagde. Die een lot 5 wat verstandig was, het genoegsame olie saamgevat. Maar die ander 5 het gedink, ag jong, dit gaan sommer vinnig storie wees hierdie, om die bruilof by te woon, maar toe talm die bruidegom. En daar raak die wat net genoeg vir drukkie saamgeneem het, sy olie op en hulle lig is dood. Maar die wat genoegsaam nog saamgevat het ook, in ander woorde, ek en jy wat die Heilige Gees soek en innooi en gehoorsaamheid toepas dat die Gees van die Almagtige God vir ons leiding gee. Ons liggie gaan nie dof nie. Maar die ouens wat ongehoorsaamheid toepas, hulle liggie raak dof. En wanneer die bruidegom kom, meneer en mevrou, medebroer en suster, kollega en kennis, wanneer die bruidegom kom, dan sien hy geen lig in jou nie. En niemand van ons wil by die regterstoel van Christus kom. En as hy die boek oopmaak, dan sê hy, jammer, ek ken jou nie, want jou naam is nie in hierdie boek opgeskryf nie. Brood en water, 5 minute woordbediening. Ek laat hierdie woord vanoggend by u. Baie Jesus liefde, en ek sê weer, Jesus het jou baie lief. Amen.